Check gauw jullie amazing tekst. Gooi graag eerst in. Esegiel, je hoef je op te zoeken, niet check om net te gaan. Ik zal jullie een nieuwe hart geven en een nieuwe geest. Ik zal die kliphart uit je lichaam uithaal en jullie een hart van vlees geven. Ik zal mijn geest in jullie geven en ik zal maken dat jullie volgens mijn voorschriften leef en mijn bepalings gehoorzaam en nakom. Is die beautiful nie? Ach, zit net voor ons hy middelste switch aan, dan kan ik net zien met wie praat ik, alsjeblieft, man. Ek hou nie so van in die donker en dat is beter. Dit is even beter. Is dit nie amazing nie? En jij het dit reeds. God het reeds jouw hart van klip uitgehaal. En vir jou een ander een gegee. Die dag toe jy jou leven vir die Here gegee het, partij het een datum, partij het een plek, ander het so groot geword. Sê, ek is nog altijd sy kind, want my ma, my pa het my so geleer van forever af, wat ek kan onthou. Bottom line is, die Heilige Gees in sy volle persoon, in sy volle wese, is binnen jou. Jy het reeds een nieuwe hart. En hoor weer mooi vanavond, dit is nie nodig vir nog een blessing, of nog een doop, of om in tale te praat, om te bewys dat jy die Gees het nie. Nee. As jy sê, ek is Godse kind, het jy die Heilige Gees volledig. Want die Bijbel praat nergens van sulke goed nie. Ja, soms kry ons een belevenis van God, en soms het ons hierdie amazing bewustzijn van Godse teenwoordigheid, of dat hy my gebruik het, of, en dis special. Maar moet nie jou geloof op dit bou nie, want dit kom en gaan. Hou jou geloof op iets anders. En dis waar ek vanavond wil praat. Ons lees in die Bijbel waar die Heilige Gees uitgestort is en waar die Heilige Gees oor mense gekom het, vooral in Handelinge is daar een hele paar plekke waar jy daarvan kan gaan lees. Lees ons van een ding wat met almal gebeur het. En die een ding wat met almal gebeur het, is hulle het radikaal in levenswijze verander. Ja, ja, daar was die wat onmiddellik in tale gepraat het, daar was die wat onmiddellik wonders en tekens gedoen het, mense gezond gemaakt het, daar was hierdie goed gewees. Maar al die mense wat tot bekering gekom het, het nie hierdie gawes gekry nie. Hoekom nie? Want hierdie goeders is gawes van die Gees. En die Gees gee gawes vir wie hy wil, wanneer hy wil, hoeveel hy wil en hoe hy wil. Ons kan nie dit beheer en bepaal nie. So jy kan jouself nie leer om in 'n taal te praat, of nie. Die Gees van God gee dit vir jou, of hy gee dit nie vir jou nie. Die Bijbel is baie duidelik daaroor. So die een ding wat met al die mense gebeur het, in die Esegiël tekst geef ons iets daarvan, radikaal anders begin leef. Die kliphart, die hart van vlees geword. Te doen met die liefde. Ja, is amazing hoe ons koppe werk in die wereld van vandag nie. Ons allemaal kryf en soek hierdie experience met God. En is scary, sommige mense gaan soek het in pornografie, en in drank, en in kuierplekke, en in seks, en in sport, en in geld, en in roem, en in eer. Ander ouens gaan soek dit aan mekaar by een belevenis by God, en as hulle nie elke week en elke dag hierdie belevenis en staf van God het nie, dan begin hulle dink, maar ek kan nie, ek glo nie meer nie, God het my verlaat, of God is weg, of die Heilige Gees is nie in my nie. Bottom line is, almal op aarde soek na God, dis hoe God die mens gemaakt het, met een jeuning in sy hart, na homself, na God. Scary ding wat ons doen is, met ander woorde, ons gaan haal die Heilige Gees uit, net vir special occasions. Julle oumas en maas, het ons nou die theestelletjie, vir net as dit speciale geleentheid is, as die dominee kom kuier. Baie ouwe huise het een sitkamer net vir die dominee, en dan moet hy nou thee drink saam met die tannie uit, die koppies uit, en dan kry nie eens jou vinger in die gat in, en dan kom jy achter, maar die koppies word nooit gebruik nie, want vandag se dominees doen nie my huisbezoek nie, nee. Die staf word nooit gebruik nie. Nooit gebruik nie. Die Heilige Gees is binnen jou, en dan haal ons hom net sekere geleenthede uit. Alles om net uit as ek swaar kry.
als die examen kom, als ek wil hy met my help onthou dit wat ek nie geleer het nie, as ek siek is, as ek moeilikheid het, of sondag in die kerk, dan laat ek hom met my werk en haal ek hom uit sy kassie uit. Nee, die Heilige Gees is iets wat elke liewe dag en elke oomblik gebruik moet word. So hoor mooi, die vervulling in hierdie lewe, die verhouding wat jy met God het, die vreugde in hierdie lewe, lê nie in ekstatiese goed wat jy beleef het en nie. Dit lê in 'n eenvoudige dag tot dag wandel en soek na God. Elke liewe dag, 'n standvastige en 'n opregte groei in jou verhouding met die lewende God. Dis waarin vervulling lê. Dis waarin ekstase lê. Dis waarin die krag van die Heilige Gees lê. Dis wat het vir jou beteken om die Heilige Gees binnen in jou te hê, is om dag vir dag die dissipline aan die dag te lê om by God uit te kom en gehoorsaam aan hom te leef. Is eintlik eenvoudig, hè? Maar ons is te lui. En nou praat ek van ons allemaal, nie? Het is net die ouens wat draftlap toe gaan, nie, van ons allemaal. Ons tekst van vanavond, as jy wil kyk, Efesiërs, ek gaan hom op die bord ook wys, Efesiërs hoofstuk 3, as jy wil vinnig soek, Efesiërs hoofstuk 3, hoor hoe werk dit? Kan ek maar lees, vers 14, daarom kniel ek in gebed voor die Vader, aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Net tot eers daar, ek gaan nou verder lees. So hoor julle wat doen die Heilige Gees? Die Heilige Gees is die een wat jou innerlik sterk maak. Goeie selfbeeld, baie selfvertroue, kan die wereld in die oog kyk, kan doen wat jy moet doen, sonder om bang of skaam te wees, innerlijke krag, die Gees van God gee dit. Hoe kry ek dit? Bang, soos Harry Potter, een slag op een slag en daar skyn ek. Nee, jy het dit reeds gekry. Nou moet jy dag vir dag die dissipline aan die dag lê om by God uit te kom en te luister wat sy Gees sê, sodat jou innerlijke krag kan groei op die fundament van Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees in jou lewe. Hoor julle? Ander kant toe om, opstandheid, ander kant toe om, ons prop, ons innerlijke krag vol van wat die wereld bied, en as die moeilikheid kom, vou ons. Gees, geef jou die innerlijke krag, elke dag, bietjie vir bietjie, vers 17, dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon, en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees, mag jy in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep en die liefde van Christus strek. Hoekom moet ek elke dag by God wees, sodat hy my elke dag opnuut kan herinner aan wat? Aan hierdie amazing, onverstaanbare, onverklaarbare liefde wat hy vir jou het. Anders vergeet ons dit. Ons korttermyn gees baie swak wat die liefde aan betref. My vrou moet elke dag vir my sê, sy is lief, my ander glo kan nie meer. Ek moet elke dag by God sit, sodat ek elke dag by hom hoor, hoe lief hy my het. En daarop bou ek my geloof. En die amazing ding wat dan gebeur is, jy besef, maar hierdie liefde wat God vir my het, is nie net vir my nie, is vir die hele wereld. So wat begin radikaal in jou lewe verander? Die manier hoe jy na mense kyk, vooral na die kyk wie nie van hou nie, vooral die wat jy na kyk as jy, wat jy as die vijand beskou, dit verander as die Gees van God in jou werk. Hoor julle, dit gaan nie oor belewenisse en ervarings en daai goed nie, dit gaan oor konkrete, eenvoudige werklikheid wat jy besef, maar ek kyk anders na mense, en dit beteken dan dat die Gees my hart begin nuut maak het en anders maak het. Want die liefde van God, hierdie onverstaanbare liefde van God wat hy vir jou het, wil hy jy moet vir die wereld wys, sodat hulle hom kan sien en aanbid. Elke dag
elke dag myself oorgee aan die heerskappy van die Heilige Gees in my lewe, en die liefde in jou hart sal verander. Vers 19. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te boven gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Onverstaanbare liefde, maar een harde werkelijkheid in elkeen van onze levens. En dit maakt jou vol met God. Vol met die Heilige Geest. En als dit gebeurt, begin jij oor zonde heers. Begin jij oor die zonde in jou leven heers. Met andere woorden, jij is niet pathetisch en sê, ik kan hier die ding nie, die duivel het mij te veel verzoek. Nonsens! Die Geest van God is binnen in jou, jy moet heers oor die staf in jou leven, wat jy weet is niet recht nie. Daar is nie meer plek vir hoogmoed, vir liefdeloosheid, vir bang wees. Daar is nie meer plek vir die staf in jou leven nie, want jou leven is een fontein van vloeiende, levende water, liefde wat die Geest van God in jou geskenk het. Ons het geen verskoning op aarde om te sê, maar ek kan nie oor die sonde in my leven heers nie. Geen verskoning nie. Hoor julle, die Heilige Geest vir jou, jy kan heers oor die staf in jou leven wat jy weet nie reg nie. Want die volheid van God woon in jou. Jy moet oorgee elke liewe dag. Sê Here, laat die krag deur my werk. Ek gaan ophou om het self te doen. Help my, doen het namens my. Vers 20, aan hom wat deur sy krag wat in ons werk machtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink, aan hom kom die eer toe, in die kerk, en deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen tot in alle eeuwigheid. Amen. Ja, jy is reg, jy is nie gemaakt vir average nie. Jy is nie gemaakt vir average nie. Jy is gemaakt vir die buitengewone, die anders, die wow, as mense kyk. Dit is waarvoor God jou gemaakt het, vir soveel meer as net in die gewone staf van hierdie lewe. Jy is gemaakt om een bruikbare instrument in Godse hand te wees, om Godse liefde vir die wereld te wys. Maar dit weet julle. Dit weet julle. Scary ding is, wat Pinkster wil kom sê hierdie jaar, is die gees van die wereld staan lijnrecht teenoor die gees van God. Jy kan nie altwee dien nie. Jy kan nie altwee tevrede hou nie. Jy moet kies. En die gees van die wereld staan teenoor die gees van God in een saak van lewe en dood. Dit is nie een makkelijke dingetjie wat ons sommer net kan vat nie. Dit is oor lewe en dood. Want die wereldse gees wil jou doodmaak, en die Geest van God wil vir jou lewe gee. So in kort, as jy deur die Geest van God leef, is dit een lewe van oorwinning, een lewe van vreugde. En dit is vir jou. Jy het dit al. Leef dit. Leef dit. Kom aan. Leef dit. Hy is gemaakt vir baie meer. Amen. Here, deur die Gees gee vir ons genade. Deur die Gees gee vir ons liefde.